my days. Ek was nou by die winkel. En ek het geld spandeer. Obviously, want ek was by die winkel. Dis vark. Maar daar's 'n bietjie bloed in. En hier's nog vark. Want het jy al vark en pineappel geëet? Soos jy sny hierdie goed strippies en dan vark en pineappel, dis to die for. Sak nommer 1. Sak nommer 2. Eiers. Want ek bedoel, as jy special kry, hoekom dit nie koop nie? Twee sulke eiers, twee trays van 30 eiers. OK. Twee pakke vark, twee houers eiers. Wat dink jy kos dit? Waar is dit? R323.20 vir vier items. As jy nie kan uitkom met een salaris nie, hoor gou hier. Ek het 'n plan gekry hoe om my tweede inkomste in te bring aanlyn met so minstens 2 ure 'n dag met geen maandelikse uitgawes nie. Jy kan weer jou finansies opbou. Dis nie onmoontlik nie. Skryf net vir my "groceries" hieronder en ek gaan vir jou daai gratis gids aanstuur wat jou finansies ook kan opknap.